en enthousiasme kom ik aan. Het is de eerste keer dat ik skenk en die reden waarom ik skenk, zodat ik weet wel vraag help wat ik nodig heb. Ek is Jan de Jager. Die rede hoekom ek skenk is want ek ken baie mense wat al erg beserings gehad het en baie bloed verloor het. En dan was dit 'n baie erg sukkel vir hulle om bloed te kry. So vir my is dit ek wil bloed skenk sodat ek mense kan help wat bloed kort en bloed nodig het en dan is daar ten minste vir mense wat die sekere hoeveelheid kort en sekere kies. Ek is Jared van Staren. My rede vir bloedskenk is vir die mense wat sukkel, wat bloedstof in storing het, wat erg beseer is en in 'n ongeluk was dat hulle baie bloed verloor het en meer operasies gehad. My naam is Leerders van Hoërskool Brandwag en ek is bereid om te help.